Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie sonoggend. En ja, ek hoop dit is 'n mooi dag daar by u. Hier by ons daar 'n bietjie koeler vandag. Vriende, ons gaan voort met Romeine 1. En vanoggend lees ons vers 8. Heel eerste. Dit is waarmee die brief begin hè. Heel eerste, dank ek my God deur Jesus Christus oor julle almal. Omdat julle geloof oor die hele wêreld verkondig word. So. Wanneer Paulus aan die gemeente dink in Rome, dan sê hy, ek dank God daaroor dat almal praat oor julle geloof. Vriende, dink gou as Paulus nou vandag die brief moes skryf, en hy moes dit vir my en vir jou skryf. Sou dit waar wees? Sal dit wees wat hy geskryf het? En kom ons dink bietjie groter oor die gemeente waarin ek is. Is dit wat hy sou skryf oor ons gemeente? Ek dank God, omdat die hele wêreld praat oor julle geloof. Oral waar kom, praat mense oor julle geloof. Dit is hoe Christene moet leef, dat dit waar is. Amen. Here almagtige God, ons wil regtig kom bid dat U ons die moed en die leiding deur die Heilige Gees sal gee. Here, dat ons ook ons geloof kan uitleef, dat hierdie woorde ook van ons sal kan waar word. Amen. Vriende, ek nooi u na vandag se eredienste toe, volgende 8:00 in Wenen en dan 10:00 in Escort en dan ook 5:00 in Mooi Rivier, baie spesiale geleentheid ook in Mooi Rivier, so ek wil u daarna uitnooi. Ons het geld ingesamel vir die retirement village daar, so met verskeie projekte, so ek wil allemaal van u nooi, dat u 5:00 saam daar sal wees, wanneer ons ook dan die bedrag wat ons, baie mooi bedrag van R10,000 wat ons ingesamel het vir hulle, wat ons dan gaan oorhandig aan hulle. So, sal vir jy sê, kom deel daan, en kom ons dank ook die Here daarvoor. Mag jy een mooie dag hê. Tot ziens.